As hierdie môreoggend 'n disaster is, gaan ek nie in kantoor toe nie. Julle weet mos ek gebruik gewoonlik hierdie heatless curler, né? I'm all about the heatless and saving the hair. Kry ek vir my hierdie outjies. Dis ook heatless curlers, maar hulle maak meer van 'n wave apparently. Dit was soos dead cheap geweest. Ek dink dit was iets soos £3 of something op eBay. Ek het daar 'n tutorial gekyk oor hoe hierdie outjie werk. So jy kry so 'n stokkie dingetjie by. So jy sit hom nou maar net aan mekaar. Jy het jou stokkie, jy het jou kruller, né? Nee? Dan steek jy hom nou daarin tot hy nou deurkom like so, né? Nee? Hy pop nou daar uit. Hier kom hy. Op die tutorial vat sy die hare en dan maak sy so, sy draai dit like so en dan hak sy dit, né? Nee? En dan trek sy dit deur. So dan trek jy dit nou hier onder. Ooh. Daai is actually baie maklik. Ja, lyk ons nou so. Ek gaan nou so gaan slaap. Wish me luck. Ek sien julle môreoggend vir die results. Goeiemôre. Hier was 'n nogals interessante slaapie, ek moet sê. Nou ek gisteraand hierdie outjies ingesit het, doen ek sommer vinnig my naels ook. Oh wow, julle het baie mooi krul. Oh wow. Oh my word, julle kyk hoe mooi is hierdie. Oh, check it. Jo. Sjoe, julle, check hierdie boskrulle. Ek weet nie is hierdie dalk 'n bietjie too much vir die kantoor nie, want dit lyk asof ek op pad is na die red carpet toe. Ek dink ek gaan hulle dalk net so klein bietjie tame met my straightener. Ek het die krulle nou so 'n klein bietjie gekalmeer. Hier is ek nou klaar, so ek het my swart broek aan, my lekker lang bootse en 'n lekker warm trui, want dit is vanoggend -5 buite. Vir 'n parfuumpie gaan ek sommer net gaan met my Carolina Herrera Good Girl. Toe julle, nou gaan ek hol vir die bus. Ek gesels weer môre met julle almal. Julle moet elkeen 'n heerlike Woensdag hê. Ons praat weer. Bye.